is so lekker om te leer saam met Clara Klets met haar bloedrooi fiets. Clara Klets met haar bloedrooi fiets. Hallo maats, welkom by Clara Klets. Kom ons leer vandag meer van afkortings. Sommige woorde het 'n verkorte vorm en dit word afkortings genoem. Sommige afkortings het punte en ander nie. Inhoudsmate soos millimeter, kilogram en sentimeter se afkortings kry nie punte nie. DBV kry ook nie 'n punt nie. Dit staan vir Dierebeskermingsvereniging. Byvoorbeeld se afkorting is BV. Die afkorting vir asseblief ASB. Augustus AUG. Straat STR. Millimeter MM. Ensovoorts ENS. Nommer NR. Met ander woorde M.A.W. Dokter DR. Ten spyte van T.S.V. Onder andere O.A. Suid-Afrika S.A. Januarie Jan. Asseblief ASB. Sentimeter CM. Departement DEP. Blaai om B.O. in plaas van I.P.V. Dominee DS. I.V.M. in verband met MEJ. Mejuffrou. KAPT. Kaptein. en M. namiddag. PAR. paragraaf. En L. naamlik. Ek het nooit geweet, dis so lekker om te leer saam met Clara Klets met haar bloedrooi fiets. Clara Klets met haar bloedrooi